Goeiemôre aan almal van julle. Dit is vandag Woensdag die 21ste Februarie en weer eens 'n geleentheid waar ek in jou lewe kan inspreek. Ek is so bly jy het ingeskakel en as dit vir iets beteken, stuur dit sommer vir 'n paar mense. Miskien het net een persoon vandag 'n gebed nodig en dit sal my voorreg wees om vir daai ou te bid. Nou ja, ek sit vanmôre en dink en ek blaai so deur die woord en ek blaai en ek blaai en ek blaai en uiteindelik kom ek by 'n woord uit. Dis so 'n mooi woord. En dit slaan my hier tussen my oë, dat dit wat ek nou en ek vandag doen, is maar en het tydelik. Ek is nou bezig met jou te praat en ek het nou vanoggend ietsie geëet en ek weet nie wat die rest van die dag vir my wag nie, maar alles wat ons doen is eintlik tydelik. Dit beteken dat dit wat ek en jy op aarde het, is ook tydelik. Jy weet die kar wat ek bestuur, gaan ook enig in iemand anders boord. Miskien die plek waar ek bly, gaan enig iemand anders intrek. Jy weet, dit is baie interessant, nee, ons wil het ons nie eindelijk hoor nie. Ons dink eindelijk alles is vir ewig. En dan kom ons by die ding van, wow, ok, dit beteken eindelijk, ek en jy is op pad ergens heen. Ons is op pad ergens heen, jy is recht. Deur hierdie hele, kom ons gebruik hierdie Engelse woord, journey, hierdie hele pad wat ons loop, ontmoet ons mense, partij bly op hierdie kar, en die ander val af, en die ander spring af, en die ander is by die volgende stasie af. So, hier waar die trein loop van jou lewe, daar is daar baie mense wat jy loop en ontmoet en al sulke tipe van dinge. Nou, wat wil ek vandag vir jou sê? Ek wil vir jou sê dat ek dink is toosjes, ek kan nie nou wie dit gesê het nie, is dat hy gesê het die aarde is nie en ek ons tuiste nie. Nou, hoekom sê ek dit? Want ek het 'n woord gekry vanmôre wat ek met jou wil deel. Nou, kom ons lees so'n bietjie. Hy staan uit Filippense 3. Filippense 3, sal jy dit onthou of jy het seker 'n Bybel en dan lees jy saam met my. Eendag het ek 'n teks gegee en ek het die verkeerde teks gegee en iemand het my dadelik reg gehelp en sê, hey, daai teks is nie in die Bybel nie. Sorry man, ek het, dis was plaas van 1 Samuel, was dit 2 Samuel of so iets, maar ek beloof jou, ek sal nie vir jou sommer so in jou gezicht vir jou jok nie. Nou, Filippense 3 vers 20, nou hoor 'n bietjie wat sê hy. Hy sê, want ons burgerskap is in die hemele, want ons burgerskap is in die hemele. Nou, wat beteken burgerskap? Burgerskap beteken, dit is die land wat jy behoort of in bly. Nou, ek het spesiaal my ID uitgehaal, ek het so dingetjie gekry. My naam staan nie op, dis wie ek is, daar is tot 'n oulike fotokie van my, hulle sê wat my naam is, hulle sê waar is ek gebore, hulle sê dat ek is 'n citizen. Ek is 'n burger van Suid-Afrika. Interessant, ek is in Zimbabwe gebore, maar ek is 'n burger van Suid-Afrika. Hierdie land erken my as 'n burger. Daarom kan ek stem, daarom het ek 'n lisensie, daarom kan ek hier bly, daarom is ek wettig in Suid-Afrika. Nou, hier kom hy. Kom ons lees, wat sê die Bybel? Want ons burgerskap is in die hemele, vanwaar ons ook ons verlosser ons verwag, die Here Jesus Christus. Ek wil eindelijk vanmorgen vir jou sê, dat jou burgerskap, hierdie kaartjie, is maar net wat ek hier bly, dalk vir 100 jaar. Ek hang maar net hier rond. En hierdie kaartjie sê vir my, ek hoort die, miskien is ek dalk Nieu-Seeland toe gaan, of Australië toe, of miskien wil ek dalk in 'n ander plek toe verhuis, dan kry jy ook so'n kaartjie. Dan is jy nou Nieu-Seeland, of Australië, of Dubai, of waar ook al jy in die wereld is. Jy kry burgerskap. Nou, hierdie ene van my, sit ek hier neer. Hy is net geldig vir 100 jaar. Maar as ene wat geldig is vir ewig en vir ewig en vir ewig en vir ewig en vir altyd. En dit is waar Jesus is, waar hy vir ons sit en wag. Waar hy met open arms vir my en vir jou sit en wag. En ons gaan vergelde vir dit wat ons op aarde gedoen het. En jy gaan vir my sê, nou hoe kom jy daar uit? Ek weet dit klink baie maklik, maar die woord sê, almal wat die naam van Jesus aanroep sal gered word. Want jy sien, Jesus is ons verlosser. Jesus is ons redder. En as het nie vir hom is nie, niemand kom tot die Vader behalwe deur die Seun nie. Wie die Seun het, het die lewe. So Jesus is die weg, die waarheid, die lewe. Wat wil ek vandag vir jou sê? Die ou wat langs Jesus in die kruis gehang het, het gesê, Here, dink aan my. Jesus het vir hom gesê, vandag is jy saam met my. En ek en jy gaan hom eendag sien. As jy Jesus aangeneem het. So, met ander woorde, as ek nou met hierdie, kom ons gebruik dit, identifikasie, of miskien ook my paspoort van Suid-Afrika, dat ek na een ander land moet ry, dan stempel hulle. Nou, as ek van hierdie paspoort van die wêreld, dat ek eendag my kop
ter ruste dat lê, dan gaan ek hierdie binne in my gees gaan 'n nuwe liggaam kry, dan gaan ek na 'n ander plek toe. Nou, wat gaan by daai plek gebeur? Hulle gaan daar vir my staan en wag en dan gaan hulle kyk. Jy weet mos, ek weet mos as jy mos deur die plek gaan van douane, dan kyk hulle of jou paspoort geldig is, of jy 'n wettige dokumentasie het. Nou, daai wettige dokumentasie vir my en vir jou om in die hemel te kom, het net een woord: Jesus Christus. He's the way, he's the truth, he's the life, he's everything. Ek dink my werk op aarde, ek wil nooit op aarde geken word as ek dalk nie meer enigie is nie, as hierdie ou wat hierdie wonderlike preke gepreek het nie. Hierdie naweek het ek gekyk, was ek daar by Reinhard Bonke se plek en weet julle wat staan op sy graf? Daar staan net paar woorde: He preached Jesus. En dis eintlik al wat ek ook wou gedoen het in my lewe. Ek wou net die wonderlike dinge van die Bybel, ja, dis pragtige dinge. Ek wou eintlik maar net vir jou gesê het: Jesus Christus is jou antwoord. Begin by hom. As jy nie weet hoe nie, bid. Bid beteken glo. Glo beteken ek kan nie sien nie, maar hy sien en hy hoor en hy gee vir jou 'n paspoort tot die ewige lewe. Miskien het jy dit nog nooit gedoen nie. Miskien verstaan jy dit nie. Miskien klink dit 'n bietjie half snaaks. My kinders sal sê weird. Maar dit is so. Dis die moeite werd. Eendag het iemand gesê, "Sê nou, daar's nie hemel nie." En toe sê ek, "Sê nou daar is." Nou om daarin te kom, moet jy Jesus as jou verlosser met jou aanneem. Ek dink dit staan Romeine 10. Hy sê as jy met jou mond bely en met jou hart glo jy, dan sal jy gered word. Kom ons doen dit. Ek gaan dit ook doen. Kom ons begin vandag nuut. Kry jou paspoort reg. Die ewige lewe. Jesus Christus. Dis wat jy soek in die lewe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die woord. Dankie dat die aarde is nie ons tuiste nie. Dankie dat ons burgerskap is in die hemel. Maar Here, ons moet daar inkom. Ons moet daar inkom. Ons kan nie daar inkom deur goeie werke nie. Ons kan net daar inkom om 'n verhouding met Jesus Christus te hê. Here, ek verklaar op aarde, ek bely met my mond en ek glo met my hart dat Jesus is my redder. Here, ek neem U aan as my persoonlike redder, as my saligmaker. En Here, ek weet dat ek weet dat ek weet. My plek is in die hemel waar ek burgerskap deur hierdie gebed gekry het. Ek loof en prys U naam. Amen. Mag jy 'n geseënde dag hê. Mag jy vandag jou paspoort kry. Jy hoort nie op hierdie aarde met al sy probleme nie. Ek en jy hoort by 'n plek waar daar vrede is, waar daar liefde is, waar al die mense, al ons geliefdes wat vooruit gegaan het, vir ons sit en wag. Is dit nie 'n wonderlike vooruitsig nie? Mag jy 'n geseënde dag hê. Weet dat jou beste voorlê. Ek spreek dit oor jou. Jou beste is nie op hierdie aarde nie, jou beste is daar in elk geval. Maar terwyl jy op aarde is, gaan jou beste ook nog kom. En weet dat Jesus jou baie, baie lief het. Onthou hierdie naweek het ons Spaanseenkamp, as daar nog 'n paar van julle ouens is wat wil kom, kontak vir my, my e-posadres dawie.spies@gmail.com. Tot ziens, tot 'n volgende keer.